Sylvia. Kan ons 'n Hallo. bietjie gesels met jou? Graag, geen probleem nie. Vertel my 'n bietjie oor jou storieetjie. Ek was op 'n plek gewees en die plek het my nie goed behandel nie. En toe ontmoet ek my man by Weskoppies en ek het daarso ek het vir sielkundiging gegaan en ek het berading gegaan en ek het ek is gediagnosed as schizophrenia en major depression. En ek het my man daar ontmoet as hy is ook 'n Weskoppie pasiënt. En ek het ons het op blyplek gekry en goeders. En die vroutjie het my sleg behandel en sy het gedrink en goeders hier van 12 uur tot 2 uur die middag voor haar man van werk af kom. Het sy my altyd gevloek en geskel en goeders. En ek het my skoonma vertel ek kon nie meer so bly nie. En toe het sy dit het nou so vir 3 maande aangegaan, 4 maande. Toe gaan ek, toe sê ek vir haar, ek kan glad nie meer so bly. Toe sê sy, okay, sy gaan vir my 'n ander blyplek soek. En toe het my skoonma op House of Peace afgekom. Jou ma het op House of Peace se naam afgekom. Ek weet nie telefoonnommers. Seker maar sy het gebel en goeders vir plekke en goeders. En toe het sy so Renier se telefoonnommer gekry. Sy het Renier se telefoonnommer gekry en ons het soontoe gery. Toe het my skoonma nie van die plek gehou nie. Toe het hulle van Christelike gepraat. Hulle dien God ook. Toe sê ek vir my skoonma, ek gaan hierso bly, want ek is baie gelukkig, want ek gaan God leer ken hierso. En dis hoe ek nou God leer ken het. So jy het nou God aanvaar. En ek het nou die Here in my lewe. Deur die praise and worship aande. Ek love it, ek geniet dit. Ek hou van my praise and worship, ek hou van my gebed, my ekskuus, nou raak ek vas. Soos watter liedjies hou jy van? House of Peace, die Mossies en Waymaker. Waymaker. Ja. Maar daar's nog een, maar ek kan nou nie sy naam onthou nie. Ag, nee, dit is waar. Maar ja, dit laat my rustig en kalm laat voel en dit laat my nader aan God kom. En ek is gelukkig met Tannie Lies en oom Renier, want hulle leer my van God, omdat ek nie kan lees en skryf nie. En ja, en dis hoekom ek kerk baie geniet en goed. En die kerkdienste? I love it. Hulle moet dit net 'n bietjie langer maak. So vir 2 ure. En geniet jy die preke wat die verskillende pastore kom gee? Ek love it, want ek geniet om te luister. Want dit leer my. Dit leer my om vrede in my hart en my siel te hê. Want ek glo in hoop, vertroue, liefde, geluk en worship en bid en mense omgee en diere omgee. Van diere gepraat, watter diere is op House of Peace Farm? Is al die diere. Ek is lief vir almal en dit is die honde. Watter honde is hier so? Zeus, Gaia, Spookie. Is dit nou die boerboele? Ja. En dan is dit Sally, my hondjie, vir depression. Mietjie het hom haar vir my gegee. Met 'n gesukkel by oom Renier, maar Mietjie en hulle het gewen met hom. So ja, ek probeer haar gelukkig hou en sy hou my gelukkig. En dan is daar donkies. Okay, het die donkies name? Ek weet nie van die 2 pregnantjies nie. Maar die kleintjie se naam is jy sien, ek vergeet dinge verskriklik vanaand. Coco. Coco. Sy is die O cute. ja, ek het haar gesien, dis die een wat so stout was hierso. Ja, sy wat hierso rondgedwaal het, maar sy was die oulikste van almal. Sy het altyd te my Wendy gekom. Sy het Sally se pellets kom eet. En dan as ek weer sien dat sy Sally se pellets eet en ons kry haar nie uit die kamer uit nie, dan staan sy daar en ja, so en dan het ek 'n varkie gehad. Sally was baie lief vir haar gewees. Ons het 'n foto van haar waar varkies en Sally saam geslaap het. Hulle het sommer op die bed geslaap en groot geword en sy is nou so groot. Sy herken my, ons speel. En ja, dit was lekker en dan sy katte. My nie vra al die katte se name nie, want dis te veel katte. Is nie te veel katte op die plaas. Ja, ek weet net van Simba as die gemmerkat en dis al wat ek weet. En ag, is lekker. Ek geniet daar so peace, want dit is so wonderlik om hier te bly. Want ek sal dus vir niks op aarde ruil nie. Want dis waar jy God leer en dis waar jy mense leer. En ja. Nou, wat mense leer het jy hier al geleer ken? Ag, soos oom Renier en Tannie Lies, hulle gee om vir jou. Hulle gee vir jou slaapplek. Hulle gee vir jou, hulle bid vir jou. Hulle loof en prys die Here. Hulle help mense waar mense swaar kry. En dan is daar die ander klomp, soos Jock, wat ek nat gooi met water. Hy is 'n goeie vriend. En dan Daleen wat altyd smile. En dan Terinaatjie. Sy is ook op my kamermaat en ek geniet haar geselskap, lekker. En die kat wat saam speel met Sally, ja nee. Dit is ook Terina se kat. Ja, Terina se ou baba katjie. Ja, dis House of Peace is God se plek. Ek sal dit niks vir op aarde ruil nie, nie eers, en ek sal beklei vir my mense in hierdie plek. Beklei vir God en ek beklei vir oom Renier en ek beklei vir Tannie Lies en my diere. En jou pad vorentoe? Hopelik kan ek werk kry. Soos wat se skills het jy? Care worker. Care worker, is dit nou so vir ou mense? Dis is mental patient. Vir mental patients, ja. Mental patients, disability, en ouerhuis of ou mense, en kleuterskool. Maar my grootste droom is om met diere te werk, maar ek het by die dieretuin gewerk, toe sê hulle vir my, ek kan nie daar werk nie. Want ek huil te veel as die diere siek is, so. Maar so ek kan die diere storie gewerk blykbaar nie met my nie. Ag, maar ek kan nog steeds by House of Peace se diere omsien. Ja. Soos die voeltjies. Ja, die voeltjies. Ou Billy, hy is cute. Ja, wie is Billy? Vertel my van hom. Hy is African Grey. Ooh, hy kan beklei. Met sy ma, hy gesels lekker met sy ma. En hulle sing vir mekaar. En hy's 'n peanut eter ook. Hy lyk sy peanut buttertjies ook. Okay. Ag, hy is te kosbaar. En dan so 'n skilpadjie, maar net die vrou nie koop nou nie, ek weet nie wat 'n skilpadjie se naam nie, want ek weet. Okay. Hy's net baie klein en cute en pragtig en ek wil al die diere in my Wendy hê. En oom Renier gaan dit nie toelaat nie, hy gaan my jaag as hy dit weet. Maar ek weet oom Renier sal my nie jaag nie. Nee, dis reg. So jy gaan vir enige een wat aanbeveel om House of Peace. Ek beloof julle mense, julle sal nie spyt wees om hiernatoe te kom nie. Oom Renier, Tannie Lies en die mense in die plek en die diere wat jy sal nie verstaan wat se liefde is hierdie plek om. Veral oom Renier en Tannie Lies, hulle is die beste. Julle kan nie beter mense kry nie. Ek was by alle plekke gewees en ek beloof julle sal nie spyt wees nie. En dankie oom Renier en dankie Tannie Lies vir alles wat julle vir ons doen. Ek waardeer dit uit julle harte, uit ons harte. alles wat jy vir ons doen. En mag die Here julle seën vir al die harde werk wat julle vir ons doen en gee. Dankie. So ek kan dit gebruik op social media. Ja. Baie dankie. En geniet jou dag. Plesier. Lekker dag verder.